dan nou 6:00 in Diereland en hier volg Haas Das se nuusdas. Haas Das se nuuskas. Vanaand se nuusbulletin word net aan die groot veldbrand wat Diereland getref het, gewy. Moeder Raaf sê sy het 'n bietjie langs die rivier gaan wandel. Vanaf die 3 ou diere nou ook vir die kleintjies leer jukskei speel, bly sy maar bekommerd. 'n Skei kan so maklik een van die kleintjies tref. Sy stap nog so rustig, toe sien sy net vlamme wat soos branders aankom, te vreeslik. Moeder Raaf sê haar eerste gedagte was, wat van die kleintjies? Sy het oor die vlamme probeer vlieg na die kleintjies toe. Haar vlerke het effens geskroei. Sy was so verlig toe sy sien hoe al die kleintjies in die rivier duik. Moeder Raaf sê daar is baie skade aan haar nes. Oupa Dassie sê oompie Barend wil 'n bees het net met 'n jukskei reg gestaan om vir die kleintjies te wys hoe om 'n raakhou te gooi. Toe sien hy net vlamme aankom. Hy wat oupa Dassie is, het net sy pyp daar gesmyt en geskree, rivier toe. Al die kleintjies en hy en groot oom Flapoor en oompie Barend het in die rivier geduik, toe kon die vlamme hulle nie bykom nie. Oupa Dassie sê, dis nie sy pyp wat die vuur begin het nie. Hy's baie versigtig en speel nie met vuur nie. Oupa Dassie sê, hy het so 'n bietjie reumatiekpyne oorgehou van die koue rivierwater en sy pyp is tot as verbrand. Oompie Barend wille bees sê al die jukskeie is ook verbrand. Maar hulle 3 ou diere is net dankbaar dat die kleintjies niks oorgekom het nie. Mevrou Vink sê, sy sal nooit vergeet hoe mooi die neste met die skouneskompetisie was nie. Al die neste is nou lelik verbrand of geskroei. Hulle sal nou alles moet oorbou. Maar dis die minste. Hulle is net almal dankbaar dat geen dier dood is nie. Meneer Skilly Skilpad, voorsitter van Diereland se sportklub, sê hy het nog so rustig op 'n boomstomp gesit en aan nuwe sportplanne gesit en dink, toe hy die vlamme soos 'n rooi muur sien aankom. Hy wat Skilly is, het net opgespring en gehardloop so vinnig soos sy pote hom kon dra. Skilly sê hy sou maklik die wêreldrekord in atletiek geslaan het, want die vlamme het so vinnig al nader en nader gekom. Hy het net betyds weggekom. Behalwe dat sy pote lelik verbrand is, het hy daarom niks verder oorgekom nie. Mevrou Vink het bloekomblaarolie aan die wonde gesmeer en hy voel al klaar beter. Ja. Hier is 'n laat berig. Af. Ag nee wat, bly maar vandag. Hier's 'n berig wat ek nou net ontvang het. Sekretaris Voel het bekend gemaak dat koning Leo vir speurder sersant Tini Ratel gevra het om ondersoek in te stel na die veldbrand. Speurder sersant Tini Ratel sê hy sal geen steen onaangeroer laat nie en het reeds met die ondersoek begin. En nou sportnuus. Daar sal geen sportbijeenkomste wees nie. Meneer Skilly Skilpad maak bekend dat alle sport vir 1 week gekanselleer is. Muis, jy moet gaan regmaak vir die weer. Wat ja. En nou ons advertensie. Die kruis van groot oom Flapoor kan u kleintjie die mooiste stories hoor.
En nou skakel ons oor na Piet Muis vir die weerberig. Nancy, wat almal van my wil weet is, Piet, wat sê die weer? Ja, wat sê die weer? Soos jy kan sien, 'n sonnetjie wat sonskyn kan beteken, behalwe soms. 'N pyltjie wat winde kan beteken, behalwe soms. En nou elders. Elders kan daar reën of wind of sonskyn wees, behalwe soms. Totsiens en geniet die res van die aand se programme. Terug na HAAS. En dit is dan die einde van HAAS se nuuskas. Tot ziens.